Mense, goeiemôre, welkom by Volksvoorbereiding. 9 Oktober 2021, ons is vandag saam met die Bittereinders hier in Pretoria. Ons is by Magnolia Park en ons gaan 'n optog hou vanaf Magnolia Park tot by die Unie gebou en daar gaan ons kruise plant. Ons is nie reg baie groot groep mense vandag nie, maar elke bietjie tel en dit is natuurlik fantasties om te sien hoe ons boerehart groei. Ek wil net die kamera draai. Asai, so hoop julle geniet dit vandag. Ek het, dis die eerste keer wat ek 'n stream gaan doen. Ek het nog ooit gestream nie en ek weet ook nie regtig hoe dit werk heeltemal nie. So ons gaan die beste hiervan maak, ons gaan amper onttrek, ons behoort so 10 uur om te onttrek. Dan gaan ons opstap na die gebou toe. En ons het natuurlik ook vandag 'n paar gaste hierso. Petrus, ook bekend. Wat ook opstaan teen die plaasboorde, hy is ook hier vandag. En ons het verskeie mense in karre, en van die mense het ook vir hulle 'n paar kruise gebring om saam te vat. So, ja, die mense is besig, ons het SAP in die teenwoordigheid vir veiligheid. Ek gebruik 'n gimbal so as hy bietjie skit. Ek het nog nie my gimbal gebruik live nie. Daar is ons Petrus, besig met sy dinge ook. So, ja, ek dink ek weet nie of die chat oop is nie, ouens, ek het probeer op die YouTube app gaan, sodat mense kan gesels, maar dit lyk my nie, hy wil op 'n landscape werk nie, so, ek het nog nie heeltemal die settings mooi uitgefigure nie, maar, dit is wat het is, so, ek sal 'n bietjie gaan navorsing gaan leer, hoe om dit te doen ook, so, ek hoop julle ouens kry notifikasie, dat ons live is vandag, so, julle kan sien, is relatief 'n paar mense hierso, goeie gees, die mense het lekker gesels begin gesels. So ons gaan maar aan. En is op natuurlik op fantasties. Want ek sien is 'n bietjie mooi wys. Draai. Kyk hier so ons mooi. Voertuig baie mooi. Stickers hier so. En ek wil gaga hier na hier aanstap. Hier so is Petrus. Hoe gaan dit Petrus? Wat gaan met jou? Ek het jou van vergeet, maar Petrus sit toe julle. Baie dankie vir wat jy doen. Ja, ons sal 'n bietjie later gesels. Dis my eerste stream, so ek begin hom maar ook eers. Ja. Maar kyk hier mooi kruis mense en ja, vir wat julle ouens doen, ons waardeer dit reg baie mense. Ons veg teen plaasmoorde en ons staan saam vir 'n beter toekoms. Petrus, baie dankie ons bietjie gesels later. Ek waardeer. Dankie. Hierso draai. So daar's Petrus sit toe gewees. Ek sal 'n bietjie later met hom gesels. En hoe gesels hy. So, ja, dit gaan opwindend wees. Ek weet nie regtig wat om te sê nie. Ek het nog nie regtig vooruit beplan nie. Maar as daar ooit 'n live chat is, ouens, seelike gesels. Ek kan ongelukkig nie sien nie want my skerm is vol. Maar ek sal regtig bietjie gaan navorsing oor hoe hierdie presies te doen. Ek het net gedoog kom ek ondersteun vandag ons mense. Soos julle weet, my kanaal is volksvoorbereiding, dit is nie groepsverband nie. Die rede daarvoor is omdat daar verskillende baie groepe in Suid-Afrika is, wat opstaan vir ons volk, is ek vir almal. Natuurlik ons almal weet, hierso is ongelooflik baie groepe in Suid-Afrika. Hier is die Bittereinders, daar is Boerlegioen, daar is Suidlanders, daar is Volksryers, daar is die Kommando Korps. En as ek van julle ander ouens vergeet het, ek vra regtig om verskoning. Maar ons is vandag hier soos om met die Bittereinders. En ek het ongelukkig die witkruisplanting in Pietersburg het ek gemis. Nou die kanaal is natuurlik oor voorbereiding en ek probeer wegbly van te veel politisie en teologie af. Maar as dit kom by ons volk, ons boerehart, ons volkhart, ons gees, ons toekoms, dan is ek daar en ek ondersteun waar ek kan. Ek beplan regtig om die toekoms meer hier oor te doen. So ek wil graag doen wat ek kan om die kanaal te groei. Ek wil graag uitbrei na Instagram en TikTok toe. Ek het nou gehoor van die mense wat ook hier so is. Hulle doen TikTok en hulle het gestrand. Net toevallig
skuse, 'n kort onderwerp gedoen en hulle het soos 8000 views gekry op TikTok en Instagram ook natuurlik nou die nuwe norm. Baie van die mense is nie regtig op TikTok nie. Iemand so ek sal wat nie op TikTok nie. Ek verpes dit met 'n baie groot hart. Maar as dit werk om die boodskap uit te bring, dan dink ek is dit noodsaaklik vir ons mense om daai boodskap uit te kry vir die wêreld, dat die wêreld kan sien wat aangaan. En die mense wat hier is, doen 'n fantastiese werk. Dankie vir almal. Ek weet nie of almal gaan kyk hierdie video nie, maar vir almal wat al die laaste hoeveel jaar betrokke is om die boodskap uit te kry, opstaan vir ons volk, opstaan vir die waarheid en geregtigheid en natuurlik belangrikste ons almagtige Hemelse Vader, wat natuurlik ons almal bymekaar gebring het deur die jare in die geskiedenis. So dankie daarvoor ook vir almal van julle dat julle hierso is en dat julle ons ondersteun het die laaste klompie jare. So ek moet kyk hier is baie ek kon nie regte veel mense pla nie, maar hierso is kruise. Ek wou eintlik gou daai kruise gaan wys. Julle het gesien Petrus se kruis, daar's ook gou hierdie pleis. Mag ek maar julle kruisie? Ek weet nie vir julle bakkie is nie, mag ek maar julle kruis op ons? Ja, mag. Ek moet gou hierdie teologie bietjie en soos ons kyk het die pragtige moeite van ons mense. Natuurlik in Pietersburg is daar ongelooflik baie kruise. Was julle gewees by Pietersburg? By die gedoen. Ja, ek het hom ongelukkig gemis. So, ek het gegaan het jy altyd hom gemis. Ons ek sien baie vriende. Ons sal sit 'n bietjie meer op hoogte hou van die goed. Ek het hierdie op TikTok gesien. Dit. Ja, Weinberg, hy is skiet in sy huis op sy stoep terwyl hy dood gespeel het. Alan Sanders, my sussie, sy het nie die regstelsel het al gefaal. You just got away with him. Dat is natuurlik. Ek werk in justisie en ek het presies verhaal. Ek het gesê sy breaks faal en sy ergens. Ons hartseer maak op ons, dit sal nog reg kom, dit sal goed. Ons doen wat ons kan julle. So, ons wag nog net dat die mense bietjie met mekaar kom stap. Natuurlik vir al die Toyota manne. Kyk hoe mooi lyk daai. Natuurlik ook kruise bo op bakkie. Fantastiese gees. Ek wil net hierso terugkom. So ja, ons wag net dat ons kan regmaak om te stap. Ons moes al eindelijk begin stap het. So kom ons kyk een bykie die van julle wat nog nie bekend is met Magnolia Park nie. Kom ons, ek gaan vir julle wys hoe lyk het Magnolia Park hier so. So hier so is Magnolia Park. Die van julle wat onthou in Pretoria, die ou Jool, baie hier verby gekom. Ons het baie in ons jeug studente jare het ons hier so gesit en gekuier, toe het nog veilig was. Maar die lekker restaurantjie. En dit lyk my die mense is besig om by mekaar te kom. So ek gaan probeer om nie te veel te praat nie. Ek is glad nie iemand wat op die spot gesit wil word en gesels nie. Maar dit gaan net lyk my net gegee briefing hê, ons gaan 10 keer in open met skriflesing of met gebed. So so is François, Devon en Hannes. Van die Bittereinders, hulle het hierdie hele ding vandag georganiseer. Manne, dankie vir julle moeite ook vir wat julle doen. En ons kyk maar net gou wat gebeur. Nou, ek sien die mense het hulle kruise gebring. Sorry ouens, ek probeer nog hierdie gimbal uitsien. So, ek gaan net 'n bietjie terug staan. Is julle ons backup vandag? Ja. Dankie. Dankie vir wat almal van julle wat ons doen, waardeer. Soos jy kan sien, begin mense by mekaar kom. Die goeie hart, goeie gees. Daar het ons nog kruise daar waar die mense gebring het om te gaan plant. En sekuriteit. En ons wil by mekaar kom. Ons wag gou dat die mense uitsort, ons weet nie wat gaan nou verder gebeur nie. So ek gaan my ontwys. Wat ek wel optel is, daar is definitief een baie groot pijn en seer. En die mense wat natuurlijk verstaanbaar is, hoekom dit daar is.
Die van julle wat by die huis is vandag, bid vir ons ook asseblief, maar vir veiligheid, vir leiding. En verwagte voor ons monde en ons optrede. So ja. Daar is daarom 4 viewers binnenkant vir wie julle is. Mense, baie dankie dat julle ondersteun. Stuur maar die boodskap rond of stuur maar die link rond. Ek het in 'n ander app, so ek kan nie regtig die link rond stuur op die oomblik nie. Maar stuur maar rond dat as die wat wil, kan maar ondersteun agter die skerms vandag. Right, julle, baie dankie vir almal wat hier is. Nou gaan julle hoor wie gaan ry en wie gaan loop. Wie ry? Ek kan maar lekker stadiger ry wees vir julle, maar gooi maar daai musiek so hard as wat jy kan. Tot by die Unie gebou, ons gaan onder by die Unie gebou ingaan. So, die wat stap, bly in die middel van die polisiebakkies, die wat ry net agter die polisiebakkies bly asseblief. Okay, so is ready om te go. Wat 'n night. Fransjo? Weet jy hoe ons gaan loop? Moet ons ook nie open met 'n gebed nie. So ons is op pad op van die mense gaan ry, van die mense gaan loop, ek gaan natuurlik loop, ek het voorberei daarvoor, ek sê ek het my hydration bladder op, en ek is net so piekie ongelukkig, ons het nie geopen met skriflesing en gebed vanoggend nie, wat natuurlik ons volk sy norm is, wat natuurlik die pilaar is. Ek kan ongelukkig nou nie loop en bid, maar sê maar vir ons asseblief een gebed namens allemaal op. So ja, ons gaan amper begin loop. Van die mense gaan natuurlik ry, want van die mense kan nie met hulle kruise gaan nie. Kijk. Natuurlijk een paar mooie motorfietsen ook. Dankie vir julle ouens wat ondersteun. En so ja, allemaal begin reg maak met hulle kruise. En natuurlijk ook ons jeug. Daar is, soos julle kan sien, ons het 'n goeie jeug hierso. En dit gee natuurlijk vir ons hoop in ons toekoms, dat ons jeug so mooi opstaan vir ons volk. Ek kan ongelukkig nie ene wees, jy moet lekker die camera aan my hand. Ja, ek dink ek met 'n Marshall so uit. Is dit? So ja, ons moet natuurlijk volgens wet met ons Marshall sê. Mense gaan stap, gees. Soos 'n paparazzi lyk vandag. En sê ons jeug, mooi mense, allemaal wat hulle die wil doen.
As a man, like Moela. Mooi Orly, een dag. Een dag. Ek hoop het my data gaan hou, ek het voorsorg getref vir data. Ek weet nie regtig hoeveel gaan ek vat vandag nie, so ons laas jaar in Senekal was, daar het ons die data uitgehardloop. Wel, ek het eintlik gaan ondersteun daarsom, maar die mense wat daar gestream het, het die data uitgehardloop en het ons heel dag gevat. So, hulle sê ons mag dalk so 2 ure besig wees, vandag sal dalk so 1/2 uur stap, en dan draai ek net nog so 1/2 uur vat, min of meer, om keise te plan. So ek hoopelik het my voorbereiding en voorsorg gewerk. En het lyk my, mense begin met mekaar kom, so ons gaan stap. Ek wil nie te veel praat nie, maar ek sal praat as ek moet. Dit is verskrikke, kyk as ek in jou achter. Jy kan my achter wees. Ek is live by jou. Ek is live, ja. En ek wil later met Frans wel onderhoud hê. Ek is baie trots op hierdie jong man. Ja, lyk my ons met mekaar kom. Natuurlijk SAP hier is om te begelei. Natuurlijk bietjie verfkunst gewees. Is baie mooi om te sien dat ons mense so baie gees het en persoonlikheid daarin sit. Sito, ook een baie groot ou wat baie doen vir ons boere en opstaan vir die geregtigheid. Ja, korporal! Natuurlijk ook bos van kinders is zo goed groot gemaakt, goeie werk, ouders, trots op jullie. Die van jullie wat bijgekomen het, baie welkom. Dit is mijn eerste livestream, so, en ek is niemand wat erg baie impulsief op die plek gezet wordt. Maar ons doen het voor een groter doel. En natuurlijk voor de liefde van ons volk. Ja, so natuurlijk, ons het klomp voertuig, so ons gaan een behoorlijke konvooi hou. Natuurlijk die mooie klank, die mooie kruis. So mense middag oom, mense wat ons kom ondersteun. Was hy, nou, ons begin stap, ek gaan probeer afstand hou van die voertuig af vir die klank. So, ek weet ook nie regtig hoe werk die reels en die wette as gevolg van die muziek nie, maar het is wat het is. Ek wil net so bietjie achter toe stap, dat ek video kan inkry. En die mense het natuurlijk mooi kruise gemaakt, baie moeite ingesit. Thank you, sir. Die probleem met so lang livestream is raak het ek hier dinge uit om te sê en jy moet nou kyk wat jy sê ook. Maar vandag is 'n wen vir ons mense en vir ons volk.
En ek is regtig baie trots op almal. Ek moet sê, ek is baie bly ek het my hydration bladder gebring. So die prepper wat ek is, het genoeg water gebring. Ek dink ek het 1.5 liter water agter met 'n blikkie koeldrank vir die suiker, met energy bars, peanut bars, peanuts en rosientjies vir kos. Dis al so in ons ingeplant dat as ons uitgaan die dag dat jy wil voorbereiding doen, want jy weet, dis warm vandag, die son skyn en sonbril is net agter in die sak, maar daai lesse wat jy leer so deur die jare van voorbereiding help en dit maak 'n groot verskil. Sê, dit is my baie aanpassing om so stadig te loop. Ek is nie gewoonlik iemand wat so stadige passie loop nie. Ek wil 'n baie vinnige momentum. Soos jy daar kan sien daarvoor, daar loop Devin, Hannes en optel. Ek net daar voorkom. En nou die kruis. Net so oomlik nie te veel praat nie. Dieker, sien jy daar? Sien jy daar nie? Kan jy toe live gaan op Instagram? Sy het op haar eie ene. Waarom? En ek dink hulle het my kant wil gaan doen, dis ek vir my live hoe gaan. Wel, ek vat ook 'n helse risiko so. Ek is gewoon konservatief. Kom monetize. Natuurlik hier goed jouself geniet. Want dis die belangrikste ding is natuurlik die gees en jouself te geniet. Dit is 'n baie ernstige saak waarvoor ons staan. Ja. Maar jy moet jouself met 'n persoonlikheid daar insit sodat dit so lekker maak. Jy dalk het jy jou skoen verloor. Het jy skoen verloor? Sy almal is besig om films te maak. En natuurlik ook baie baie sterk ding vandag is die sosiale media. En dis waar ons jeug absoluut inkom. Ons ouer gades is nie altyd so op datum en tegnologie nie. So, hulle help ons dan nogal definitief baie. Jy kyk. Ons gaan nou daar voor kyk hoeveel mense is hier agter ons. Dankie, vrou.
sê hy? Ek wil net so 'n bietjie vooruit van. Kyk of ek van voor af kan agteruit. Okay, kom ons toets die gimbal. Ons gaan net van voor af. Ons moet draf. Petrus. Dit is eintlik die polisie. Jy kan sien daar is ons gees. Ja, so ons mense like. My wang is so rooi, ek dink ek moet op die kamera sit. Ek het nou net verstaan hoe hy doen. So ja, fantastiese gees. Hy slaap al wat ek kan afkom. Ek hou die paar weg van die mense af. Ek het jy gesien ons het ons matchies skoene aan. Hoere engel. Ek druk my boerboel gaan lees aan. Nee, ek kan nie 'n broekie aantrek wat by 2 size te klein is nie. Dit gaan nie. So wat is julle jong jeug se gevoel oor vandag? Kom hier. Ek is nou moeg gepraat. So dis nou 'n bietjie hele tyd. Nee, nee, nee. Dis ons eerste keer wat ons so ietsie doen. Ja. Gaan ons en Devin doen. Ja. Dis die eerste keer. Ja. Ek dink dit is lekker. Ek dink dit is tyd dat almal wat is. Ja. Vir my is dit weer amazing om te sien hoe mense saamkom. Nee, dit is amazing. Ons is so trots om te sien hoeveel mense gekom het. Ja, vir mense dit beteken regtig baie, want ons het nou hierdie sisters toe, ons het gehoor. Hier kom redelik en ons is bly oor die mense wat opgedaag het. Ja. Maar hoe volk ontwaak bietjie so bietjie is ons is amazing. Maar wat ook wat ek ook gesê het vroeër vandag is dat ons hier besig is om op te staan. Ja. Eilik meer as ons hier. Ek dink ons daai Steven Hofmeyer, ek weet nie wie dit is, Steve Hofmeyer se seun. Sorry. So ja, dit is definitief fantasties ons jeug opstaan. En die ding is die langtermyn plan is dat daar is 'n toekoms vir ons volk. Dit is wat vir my belangrik is. Ek wil net gou hier afgaan. Ek gaan net gou agter toe beweeg. So is nou 'n gees van voertuie agter ons. So ek gaan net so in 'n reverse insit. Wat doen van? Dankie mense. Ja, ons is die gees van ons voertuie agter. Ja, ons het ou voertuie. Hoe dink jy is dit hierso? Ek gaan so bietjie kant toe gaan. Ek gaan net so aan die kant. Ek gaan eintlik hierdie kant toe gaan. Dis hier is ons. So, ek gaan net so bietjie agter stadig loop. Hier is ons mense. Dankie mense. Ek gaan nou vorentoe draf weer.
Dan sien die gees van ons mense. Altyd fantasties. En 'n mooi jeep. En julle, hoe moeilik hierdie Hilux. Ag, dit lyk stunning. Kyk waar ek loop. En dan voor mense hier agter. Natuurlik die gees. Fantasties is. Ek gaan nou oor van die verkeerde kamer af draai. Right. Skop 'n draffie. Moet ek net vooruit kom. En dit is moeilik om dit bosbloed te draf in 'n gimbal in die hand. Ek sê, kom mooi lekker so. Aan die mense. Ek het nog seensplein van die naweek en die week se hardloop. Excuse, die kamera baie op. Opgevang. So die van julle. Ja, ek het opgevang. Hier is hy. Kyk Martin. Ja, kyk Martin. Jy kan? Nee, ek wil kyk Martin. Ek weet nie. Live of wat nie. Nee, ek's live op wat op Facebook. YouTube, nee, YouTube. Ag, ek het YouTube. Ja, nee, dis nie. Ja, dis fantasties. Ek het ook 'n tag onder agter. Is almal hier eens vir ons, hoor? Ja, sal jy maar. Ons het nog 'n bietjie gesels. Maar kan kom, maar ek wil nog 'n onderhoud met ons wat doen. Maar ons is almal van besig met ons lewens. Het jy 'n ekstra kruis dalk op die bakkie agter? As daar is mense met twee kruis, hoor. As ek kan, wil ek graag ook een. Ek kyk hier so mense hier voor plant. Wat kruis het? Devin, vir wie het jy jou kruis gegee? Ja, as jy nie het nie, is dit fyn. Hier daar voor, daai ou twee sien sien. Maar as daar ekstra's is. Met die swart deur daar voor, wat ook nie maak nie, maar. Yes. Ja, maar hierdie pas nie, is belaglik. Ja, dit is al van hom al. Vir my is dit bietjie stadig, maar dis... Ek lag het om vandag, ek kan ons nie stadig loop. Ek gaan hier kan ouder kom. Dit is fijn. Ja, is al right. Hier moet hierdie parkie onthou. Wat? Hoe kan loop ons dit loop? Ek. Waar gaan die kamera draai? Ek wil vir François van die Bittereinde sê baie dankie. Hulle het my 'n kruis geborg. Want ek wil definitief 'n kruis plant vandag. En definitief deel wees van die beginseling van die doel. So François, jy is hier agter my iewers besig nou. Ja, sien. Dankie François vir my kruis. Ek waardeer dit regtig baie. As daar iemand van julle is wat in Pretoria is,
in die nabije omstand. Kom sê hallo, kom ondersteun ons. Dan kom julle net in die gebou toe. Die gees nog groei, die getalle groei. Absoluut fantasties beter. Jylle moet vir die vlag kyk. Ah, Peter is hier toe daar voor met sy vlag. Fantasties. Die voertuie. Jy kan daar met jy uitbrei. Ek moet maar kyk waar jy loop vir die karre ook. Wie ook al vir ons die flat bar geborg het, of die bitter einders die flat bar geborg het. Baie dankie julle. Dis maar weer. Shame. Hoorie, ek het nou die dag amper iemand so raak gery. Daar in Pretoria straat, daar is maar so, as jy afkom by die N4, is daar maar so jeep winkel. Ou tans van in die middel van die pad, besig maar kaart te laai, jy amper stikking gaan. Meneer polisieman, baie dankie vir jou dienstpligheid en dat jy die tyd opoffer vir ons. Sal jy dit regtig baie. Maar so kar kom hoor. Loop so 'n bietjie af. So dis nou hartseer. Want die dame hier voor my se Instagram werk nie. Want hulle wou op Instagram gegaan het wanneer werk. Is dit daarom so 'n bietjie kan nie geveiligheid aan die kant. Jong mense staan op die plaas hoor. Dis die regte ding wat gebeur. Dis 'n goeie lager, ja. Dis die regte ding om te doen. Dis wat my pelse vrou vir hom ook gesê het. Wat? Trou is die regte ding om te doen. Dit is nie wat kan hoor. Aan ons drivers, dit is nie wat kan hoor. Daar nie. Agterkant. Wonderlike musiek. En 'n wonderlike gees van ons drivers hier voor hierdie agteraf. Dankie vir die ondersteuning mense. Baie baie nice. En ek moet sê, as ek nou voorte van julle kan hoor, hoe het hulle daar? Klink soos 'n rugby game. Maar hier is nie rugby nie. Hier is 'n baie groter saak. As sport. Wat ek wou sê is, daar voor is 'n paar kindertjies. En hulle geniet dit. O, gats, hier is die polisie aan die kant van ons polisie.
Good morning, hello. Hier is al 'n bietjie. Hier. Dis 'n straat is hier. Oor is Parkstraat. Dis hier in Parkstraat op die oomblik. Ons gaan nou gaan ons geraas maak. Ek kan julle beloof vir die karre agter gaan 'n mooi geraas maak. Die polisie in die van lyk nie baie happy nie. Dis so, gaan hier by mekaar gekom. En nou, nice, ons kan 'n bietjie media coverage. Die polisie het vir ons oomlik gegee as hier kan staan in die pad. Ons moet nader gaan. Ons hele gevang. Wat ek voor jou is. Ons is mense. Daarkom 'n lyk van onderbroek is nie lekker. En 'n konvoi daar aan die kant. En mense geeste absoluut pragtig. Baie baie mooi fees. As hulle hoor, haal maak hulle 'n bietjie geraas. Konvoi gaan beweeg. Ek het my hande ruil hierso. Oh, ek kan sien jou pyp. Ah, net weet daar is 'n pyp nie. Yes, fantasties. Luister! Natuurlik. Johan, baie dankie. Goeie hart vir ons staatssekuriteit. Ek is seker hulle wil ook by die huis gewees het met families vandag. Maar werk is werk en verantwoordelikheid is verantwoordelikheid. En prioriteite is prioriteite. Lyk my die mense begin in stadig weer aan beweeg. So ons volg aan en ons stap saam. Ons is boeteerlik mooi.
seker net hierdie kant toe van die pad gaan. Nee, het maak ons trots, ongelooflik trots om te sien dat ons jeug so betrokke raak. Ek het 1000 dollar by my. Ja nee, ek het baie in my sak. Ek was voorbereid gewees hiervoor. Ek het amper verslaap op volgend. Ja. Ek het ook maar 'n bietjie swaar opgekom. Ek het gewoon hammers gekry en bes en alles. Ek het ook van die hammers gesê. Wat soos groot hammers jy? Ja nee, ek kort oorlik hammers. Kom hier, ek kry jou ontslag. Ek het vrouw en alles ook so. Ek wil nog dat die politie gaan die mas erin hebben gesien. Ik zie ons om. Ja, zit dus kiro. Dan gaan we terug naar de genieten. Zo, voor mijn vrienden. Vir my vriende daar buite, dis hoekom ek hier is. Yes. Hallo. Ons is hier van Pretoria, almal by tikkies geswaat. En ons staan op hier so teen plaasmoorde. Ek voel dis baie belangrik vir die jeug om op te staan, want dit is ons toekoms op die einde van die dag wat daarvan afhang. Ek meen Brendan Horner, hy is 'n 21-jarige seentjie gewees. Hy was in 'n paal opgehang en doodgesteek met 'n mes. Dis ons ouderdom. So as ons nie gaan opstaan daarvoor nie, wie gaan? Ons generasie het nie militêre opleiding gehad nie. Ons weet nie om oorlog te veg nie. So oorlog is nie die antwoord nie. Staan op dat mense bewus raak van hierdie situasie en wat aangaan in Suid-Afrika. En maak nie saak wie jy kan sê plaas meer help nie. Weet julle hoeveel mense van oorsee het ons fondse gestig om privaat sekuriteitsmaatskappye op plase op te rig om ons boere op te pas. So elke bietjie wat ons doen help. So volgende keer asseblief kom join. Ek is 'n meisie en ek doen dit. Asseblief, hulle almal aanmoedig, ouderdom tussen 20 en 30, kom join ons vir komitee. Wat is julle Instagram? Vertel julle bietjie wat ons wat julle doen. So, ek is net by myself. Ek het begin opstaan vir dit, want ek wil nie my Instagram gebruik vir enigiets anders. Ek wil dit gebruik vir iets wat wel 'n verskil gaan maak in die toekoms. So, my Instagram is domeinholds. Maar julle kan ook Bittereinders, gaan follow Bittereinders Instagram en Facebook, as ook Fighting for Farmers, hulle doen ook baie vir ons boere. En ja, as julle daar wil gaan livestream, hulle is besig om te post, so gaan check it out. Nou okay, my kanaal is primair oor voorbereiding en oorlewing van die volk. As jy kyk na die situasie as gevolg van die geweld, die PFF en die beplanning, wat dink jy is die toekoms vir ons land? Wat dink jy gaan gebeur? Ek dink, dit moet ook wel een politieke ding wees of een rasse ding. Ek meen, dit gaan oor, jy moet saam handen vat en moord is die punt. En ek meen, ek wil nie mense met 2 jaar is een wit en een zwart of een of ander ras ding. So, as hier is even van ons... Hier is mense wat opstaan, wat ook, as jy dit dan afneem. Wat ons saak ondersteun en dit gaan nie oor wit en swart nie, dit gaan oor boere voorsien vir Suid-Afrika, so as hulle doodgemaak word, beïnvloed dit die hele Suid-Afrika. Nou farmer nou food, nee. Dankie dat julle hier is. Dankie, ek kom hier weer. Dankie dat jy is. Ek waardeer. Domein Hof. Ja. So domein soos die area DOMAIN met 'n Z. Sorry vir die geraas, as ons nou eindelijk weer een ordentlike gesprek gevoer het, maar dit is wat het is. Baie al
lelijke dame daar. Julle kinders, hoe kan jy hierso? Dankie dat julle hierso is, hoor. Baie trots op julle. Goeie ouwe stap. Jy moet? Ja, nou, blijf. Ja man, sies. Wat raar vir julle. Yes. Hoorie, maar die manne gaan al met die hoete is hoor. Een belangrike punt uitwys. Nou, hierdie hele ding is op sosiale media en het woord vir die korte media. Nie een aaslik omgegooi nie, nie een kip gegooi nie. Vreedsaam, liefdevol, dis een voorbeeld vir die land en vir die ander mense. Ja, jylle moet maar moan. It's never nice when it's the other way around, nee. Jy kan sien die mense in die karre hier, so is nie baie blij nie. Maar, dis maar wat het is. Is bietjie ons beurt ook. Dis nie elke dag het ons die reg het om publiek te blok nie. Dit is 'n Antifa murder protest. No farmer, no food. Ja, die mense begin nou baie dik pek raak. Ja, it's never nice when it's the other way around. Mm-hmm.
sê nou net, dis nooit lekker as die ander kant om is nie, nee. Hulle doen dit met hulle taxi, sonder 'n permit, so ons, ja. Ons het dit. Nee, dit is wat dit is. I'm going to go to the hospital. What do you want to do, boy? Stop killing our bombers! Ja, maar boer! Beatrice, it's very interesting. It's never nice when it's the other way around, ne? Is dit 'n ander manier is? Franco, laat die polisie dit uit hoor. Wag, Devin loop. Devin. Weeg na die volgende stopstraat toe. Okay, hallo. Ons voertuig begin op beweeg nou. So lekker stukkie aksie daar. Kan hy spin? Okay, woon.
ons gaan 'n ander weg na die volgende stopstraat toe. Dis 'n kerkstraat. Ons gaan 'n risiko pad hierso. Anders is hier ook.
TikTok? YouTube. YouTube. Volksvoorbereiding een woord. Okay, voorbereiding een woord. Ja, volksvoorbereiding een woord. Jy het dit pas gedoen. Nee, mag hulle begin. Hulle sê dis blykbaar 'n groot sukses op TikTok. Dan ek sê dolkies is vir die platform. Ek het gehoor ja. My kanaal is meer voorbereiding, meer treffers. Maar enige ding wat volk is ek daar. Ek sien baie daai. Dit maak my lewe baie makliker ja. So 1005. Dis maar hierdie. Nee. Ek koop hierdie vir so 1005. Nee, hier koop ek net cheap R200 by Chinese winkel. So hier is 'n stand. Goeie staan. Ja, dit is staan hier ja. Waar jy koop. Hierdie kry jy by die iStores. iStore, Apple. DJI wat die drones maak, hulle maak dit. Baie fantasties. As jy sy app gebruik, dan volg hy jou alles. Hy het baie funksies ook. Amazing hoe altyd 'n Harley en 'n biker in 'n foto inkom hè. Ek sê nee, ek terg, dit is altyd amazing, dan moet altyd 'n biker iewers naby wees. Nee, ons waardeer julle. Flip, dis ons waardeer julle. Ons al in Senekal was ons al baie gewees. Ek was daar. Is dit? Jesus, ons het dit baie geniet hoor. Ons is nou in Kerkstraat, voor die Unie gebou. Ons sien nou agter. Lyk by ons beweeg nou af na die onderkant, ons gaan die onderkant opgaan. Thank you.
So die voertuie moet as gevolg van die een pad weg die een rit aan 'n rigting vat, maar hulle sal nou by ons aansluit daar bo by die NU gebou. Ons is op pad op, nou ek weet nie heeltemal waar gaan ons gaan nie, maar ons is op pad. Ek is nou skeerig oor die gesindheid van die ander mense om ons, maar so ver ek hulle baie om kan gegaan. Ek het daar 'n waterproof skoene aan so. So, ons wagpasies hier kom vir die ander klomp, vir die ander voertuie. Op die oomblik daar in die verte. Ek wonder of ons kan zoom. Kom ons kyk gou-gou. Hey. Ons kan zoom. Okay. Daar is ons voertuie op pad. Net parkering kry, hulle gaan nou by ons aansluit. Vir die van julle wat nog al die pad bygestaan het, ouens, dankie vir die ondersteuning. Dankie dat julle met ons is in die gees. Ons waardeer dit regtig baie vir ons en die volk. Se kant af ons sê baie dankie. Ons waardeer. En almal van julle wat hier is vandag, ons waardeer julle ook. Het hierdie zoom uit al my kruis neersit. Ek sal later my kruis plant. So, ons wag maar net vir al die ander mense om aan te sluit. Jy sien, daai is deur ons voorvaders gebou. Daai is gebou deur die mense wat aangekla word vir diefstal, moord. En die mense wat gekom het, gevlug het uit 'n land uit, en mekaar gekom het, oor die berge gegaan het met niks, Osewa, beeste en 'n groot hart. En daai hart vandag leef nog steeds. Soos ons gebou het, breek hulle af. Maar ons sal weer bou. En ons gaan groter bou. Dit beloof ek julle. Ja. Die koelerbox op pad. Hey, wat is dit by my by? Wat is dit by inkom sonder 'n koelerbox, né? Nee? Ja.
Ek sal live stream, ja. Volksvoorbereiding, een woord. Die boer gesê, ek trek 'n lyn. En sit jy jou voet hieroor. Daar is al nie 'n plek waar jy hierso gaan nie. Daar is al nie 'n hoogte wat ek hierso klim nie. En ons moet weer daai hart terugkry. Ons moet ons lyn vind. Jy moet jouself vra, trek jy 'n lyn teen een boer? Trek jy jou lyn teen een plaas wat gevat word? Waar trek jy jou lyn? En as jy daai lyn trek, moet jy staan, meneer. Dan moet jy staan. Ons is 'n handjievol hiersom. Eilik nog 'n goeie getal. Om so iets mee te begin. 'N lyn is 'n eed wat jy afsweer aan mekaar. As jy, Jaco, saam met my by daai lyn staan, dan sê ek as hulle by jou lyn trap, dan kom ek saam jou. Ken nie om wie hulle wil vat nie. Dis 'n 100% lyn wat ons 'n eed aan aflê. Dat ons almal wat agter daai lyn staan, almal wat ons waardes dra, alles wat ons het vir 'n millimeter sal gee. As ons nie bereid wees om die kleinste goedjies van beklein nie, gaan ons nie bereid wees om jou klein goedes te beklein nie. Gaan ons nie okay van ons gaan ons dit toelaat dat hulle later aan totaal en al oor ons loop. Jy beklei 'n oorlog. Want dis wat hierdie is. In elke millimeter. Elke millimeter tel. En elke millimeter sal ons voorstaan. Dat die vyand weet dat elke liewe boer wat sterf sal nie vergeet gaan nie. Daar sal boere wees wat sy lyn dra. Hierdie lyn het twee goedes wat hy verteenwoordig. Hy spur ietsie en hy steen ietsie. Natuurlik is ons teen die ANC, die terroristiese regime, met hierdie terroriste wat hier agter my staan, wat ons mense vermoor het en nou vereer word soos 'n god in hierdie land. Hy's nie myne nie. Hy is nie myne, hy's my vyand. Tot die dood sal hy my vyand wees. Nou wil ek jou vra, waarvoor trek jy jou lyn? Wat beskerm jy met jou lyn? Ek beskerm my kultuur, my taal, my geskiedenis, my erfenis. Ek beskerm 'n boer in die Vrystaat wat uitgelewer is. Ek beskerm 'n boer in Glencoe wat homself verdedig en nou in die selle moet sit. Dit is waarvoor ek staan. En ek is nie bereid om een ding op te gee op die altaar van die nuwe Suid-Afrika nie. As jy vir my sê, ek moet inkom by die Rainbow Nation, dan moet ek my taal opgee. Ek moet laat Louis Botha verwyder word. Ek mag nie meer my stem sing nie. Dan koop ek dit nie. Ek sal niks van dit opoffer op die altaar van die nuwe Suid-Afrika nie. Ek sal nie. My lyn is 100% en ek sal nie meer opofferings maak nie. Ek gaan nou begin eise maak. My laaste ding wat ek wil sê is ons het hierdie lyn is nog steeds in ons. Die bloed van Louis Botha, van generaal De Wet, van generaal Jan Smuts. Die bloed van Pretorius en Potgieter loop in jou. Jy is die bloed van hulle bloed en die vlees van hulle vlees. En moenie dink jy is minder as hulle nie. Ons generasie gaan twee opsies hê. Of ons gaan die laaste generasie wees van ons nasie. Of ons gaan een van die grootstes wees. Daai besluit en daai verskil lê by ons. Ons staan met 'n kraans agter ons. Ons het ingegrawe. Daar's net een plek om heen te gaan en dis vorentoe. Daai lyn wat Andries Pretorius gehou het, daai lyn wat Jan van Riebeeck hulle gehou het, die lyn wat Willem de Swyger in die 60s en in die 17de eeu getrek het in die Spaanse kroon, daai lyn bestaan nog steeds vandag in jou. Hy is net 'n bietjie oorgegooi met stof en blare, met takkies. Maar ek beloof jou, hy's daar. Vee 'n bietjie af. Soek bietjie. Dit is in jou. En vandag gaan ons hierdie kruise inslaan. Eerste stap. Maar moenie dink as daar nie gehoor gegee word aan die boere van hierdie land dat ons net kruisies gaan inslaan nie. Dit is nie wat 'n boer se lewe vir my werd is nie. Ek is bereid om baie meer te doen as om 'n kruisie te slaan vir 'n boer. Ek gaan nie nog 'n boer op die altaar laat sterf sodat ek nog 'n bietjie langer in vrede mag leef. Wie is ons om te sê dat ons hier in die stad mag bly in vrede? Hy moet maar sy plaas opgee vir die groter goed. Hy moet maar sy beeste moet maar gesteel word vir die groter goed. Se gat man, dis deel van jou, so bloed daai. Dis jy. En vandag gaan ons die ritme van geskiedenis verander. Hier by die voet van die enige gebou wat ons self gebou het, wat nou besmeer word met 'n terroris wat ons mense vermoor het. Die dag
Voor ons buig. Asseblief raad en mooi praat. Is verby. Nee. Dankie. Rosa. Ons sê baie dankie Franco. Ek persoonlik slaan my kruis in vir my oom, my pa se broer, my naamsgenoot Johannes Jacobus Kreer, maar hulle het hom geken as Koos Kreer. Nou, elkeen van ons is elkeen van julle daar buite wat bevoorreg is om nie 'n familielid of vriend te verloor het nie. Dit is 'n wonderwerk. Ek is ongelukkig nie in daai posisie nie. Ek het dit self met ons deurgegaan. My oom is koelbloedig op sy eie plaas vermoor. En ek sal my kruis vandag in vir hom en vir elke ander boer daar buite wat met die gruwelike sterfte deurgegaan het as hy. So op daai noot gaan ek oorgie aan 'n gas by ons vandag, Petrus Sito. Ras. Hallo Suid-Afrika. My naam is Petrus Pakamile Sito. I am a South African citizen. I represent the farmers. I represent the food security here in South Africa. Ons boere is all the swart, wit, Indian, Khoisan, Kalat here in South Africa. I was the first man. Ek was eerste swart man om die slagoffers geïnterview hier in South Africa. Mense, ek het lelik goed gesien. I've seen some of the things that have happened to our farmers here in South Africa. I have started this thing when God came to me in 2018. On the 10th September 2018, I came here in Union Building. I was sleeping there 3 days. They tried to silence me. They tried to kill me. 3 days. Ek was hier so 2018. En as ek God het my gebeskerm, toe hulle kom terug by my, hulle sê vir my, dit was ons geef jou 300.000, jy moet stil bly. Ek het geweier. Hoekom? Vir my kos. My kos kom af by die boere, nie by die winkel nie. After I refused, they came back again. They say that they are going to give me the job in parliament. Let me tell you, I have resigned on my job to protect the millions of South Africa. Whereby we have seen today, some of the leaders of political parties, they failed. They failed you. Mense, ons moet saamstaan. Die tyd is op. Ons moet eintlik hierso duisend mense hierso wees. Maar die ding is, ons kan nie saamstaan nie. Ek Petrus, ek sê vir jou, ons kan nie saamstaan nie. Maar vandag, ek sê vir jou. Ek Petrus, saam met die mense van Suid-Afrika om te sê, genoeg is genoeg. We will win this. Let me tell you, the government of South Africa, our president, Cyril Ramaphosa, the black person is me. I will never change my color. I'm black. I will die black. But our leaders, he refused to international when they asked him about the farm killing. Mensa, I had gelig met Afrikaans. Mensa, met Ramaphosa said tal, uila buama ka hore ha ona bo rapolasi ba bulawa. He have lied about the farm killing here in South Africa. Let me tell you, 2 weeks back, I went to another scene whereby they shot the farmer, the son and his mother. I was there. I get mense, ek het gesien. Daar so by Ooskaap, Eastern Cape. And I get my phone gevat. I get gebel die premier van Ooskaap, dat hy jy geweet dat dis plaasmoord. Hy het gesê, Petrus, dis nie plaasmoorde nie. Mense, julle moet weet hierdie ding. Hy kom af boer. Nou, wat doen jy? Ek vraag vir jouself, wat doen jy? Jy? Die keyboard warriors, wat doen jy? Mense, my lewe is in gevaar. Vir jou, vir ons kinders, ons boere, wat hulle werk 24 ure vir ons kos. Maar jy, wat doen jy? Mense, ons het geloop van ons kap. Eastern Cape is ons land dan, ons gaan Kapstad toe. Saam met my 5 maande, die 28 Oktober, hierdie maand, ons gaan praat daar so, duisend mense, ons gaan daar so wees. François, Bitter en Ders, hulle gaan ook daar so wees. Alman van hulle. Mense, ons moet hierdie ding doen. As hulle gaan nie vandag die ding doen nie, ek sê vir jou, hulle gaan kom by jou huis, hulle gaan verkrag jou vrou, jou kinders, terwijl as jy sien. Mense, ek het gesien hier so buiten. As hierdie ding nie gebeur by jou huis nie. If this thing doesn't happen in your house, jy moet sê dankie God. Want een van die dag, ek Petrus, ek sê vir jou, hulle gaan kom.
Dat is hoekom vandaag ons is hier om te zeggen, genoeg is genoeg. And let me tell you, the president of South Africa and the Julius Malema, the EFF, some of the media, they say that, go, we want you and Pierre's to be interviewed. They refused, because I'm going to speak the truth, that you are behind of this farm killing. Mensen, ik zeg voor jullie, baie dankie, met alles. François, Alman van der Leyen, Devan, bij mijn kant, Pietras, ik zeg voor jullie, kom eens doen hierdie ding voor ons mensen, voor ons boeren. En niemand gaat ons boeren doen nie. Ik zeg voor jou, een van de dag, er gaat oorlog wees. Je gaat het kind verloor. Baie dankie. Als hij Pietras, baie dankie, ons waardeer jou insa ook. En soos wat hy sê, dis nou genoeg is nou werkelijk genoeg. Ek gaan nou oorgie aan Devan Hofmeyr. Asai, dankie Petrus, François, vir die goeie toesprake. Nou, sorry, ek is bietjie kort. Sorry, man. Plaasmoorde, ons hoor dit amper elke dag van ons damn lewens. En allemaal wat hier sit, allemaal hier aan die kante, listen up. Plaasmoorde, rasgebaseerde wette, misdaad, verkrachtings, woorde wat op een dagelikse basis uit ons mond uitkom, dat ons gespoeg word, ons sê dit al met een leemte, een verlange, met respect, in hierdie land, jou vaderland, so by the way. Maar ek en jy is dieselfde, boer, Afrikaner, minderheid, wat ook al jy jouself wil noem, wat ook al jy geklassificeer word in Suid-Afrika. Elke oggend word ons wakker, met die lewe wat ons verwelkom na 'n nuwe dag toe. Ek en jy doen dieselfde, ons sit ons voete op die grond neer, ons maak ons oë oop en ons weet dat ons in hierdie land opstaan as 'n tweedehandse burger. Tweedehands. En as dit toch nie die geval was nie, het ons nie hier vir die 100ste damn keer gestaan nie. As dit ook nie die geval was nie, het ons nie vir die 100ste keer gestaan met kruise in ons hande van ons eie mense wat ons verloor het. En ons ken hulle nie eers nie, wat wreedagtig van ons af weggeruk is. Ek wil vandag vir jou kom sê, boer, Afrikaner, blanke, minderheid, of jy ook al hier luister, sien die kooise aan koningsdap ook al so benader, dat hierdie is nie een one South Africa for all nie. Die nonsens wat politikuste in jou oë en oore probeer indruk nie, forceer nie. Dit is nie een one South Africa for all nie. Hierdie is jou Suid-Afrika. Niemand anders in nie. Jou vaderland. Weg is die dag van knieg buig. Weg is die dag van intimidasie. En weg is die dag van die disrespect teenoor ons mense. Ek wil daar vir allemaal wat hier is, vir allemaal wat luister op al die sociale media netwerke, die nuusprogramme in Australië, van Loving Life. Die bedreinders wil het vandag baie duidelik maak. Al maak ons die EFF en die ANC gelijk in die proces. Daar is geen plek te ver nie, geen prys te hoog nie, en geen vijand te sterk om ons te stop in ons vaderland nie. Vandag vra ons nie, vandag smeek ons nie, vandag sê ons hoe dit van hier af uit gaan werk. Vandag handig ons nie al een prachtige memorandum in wat in enige gebouw in eerste asblik ingegooi word nie. Ons gaan een ultimatum voorlees, en ons een tydperk aan die ultimatum, so don't test us. Ons eis, 1, dat die regering plaasmoorde as deel van die terroristische aanslag, wat het is, erken en sodanig daarteen optree. 2, dat die regering onmiddellik die commandostelsel in landelike gebiede herinstel. Onmiddellik. 3, dat die regering sorg dat die intimidasie van boere as ook blanke besigheidseienaars en skole, wat al lewenseiendom en instansie self beskerm, onmiddellik gestaak sal word.
Ons sal die terroristiese uitwissingsveldtog wat teen ons boere gevoer word met alles tot ons beskikking beveg en die wêreld onophoudelik inligting van inlig en die van die versuim van die Suid-Afrikaanse regering om sy beskermingsplig teenoor ons as boere na te kom. Indien daar nie voor 10 November 2021 ten minste al getoon word dat daar op ons ultimatum gehoor sal word nie, sal ons verdere aksie neem tot die regering toegee aan die eise van die boere. And please do not take me up lightly. When we started the bitter enders, we said, when we say something, we do it. As hy commando stelsel nie in is nie, as hy nie van gepraat word nie, dan sal ons dit self doen. En geloof my, dis die commando stelsel wat die nonsens gaan vat, van lafaarde af nie, terroriste, en ons sal dit noem tot die dag wat ons doodgaan. Ons sal weer respect in hierdie land vir ons afdwing, of hulle daarvan hou of nie. Daar is my groot ouma Grootjie se standbeeld, generaal Libota. Wie die hel is jy om op sy standbeeld te gaan lê en jou bottels neer te gooi, te spoeg en te pie waar al jy wil? Verstaan my? Die minderheid, die boer, die Afrikaner in hierdie land sal weer gerespekteer word. Daar sal weer aandag gegee word aan ons. En plaasmoorde sal as 'n terroristiese aanslag geïdentifiseer word in hierdie land. In my leeftyd of in die leeftyd na my, plaasmoorde in Suid-Afrika sal eindig in my leeftyd. Dankie. Dankie. Daar sê, ons gaan julle nou vra om julle kruise vir ons in te slaan, net daar waar julle staan, ons gaan ons drie kruise nou ingrawe, en net weer eens, wil ons van die Bitterreinders kant af sê, baie dankie, en die Bitterreinders sal die verskil in Suid-Afrika wees, en julle sal ons help om dit reg te kry. Dankie julle. Skies toch, ja. Nadat die kruise geplant is, ons afsluit met gebed en met 'n wonderlike lied. Dankie julle. Kijk, ons gaan grawe. So, ek slaan my kruis in vir die wat was, vir die wat is en die wat gaan kom, vir die wat geval het, die wat nog staan en die wat nog gaan val. Een ding is verseker, hierdie volk, hierdie nasie, ons het dalk geval, ons sal nooit gaan lê nie. Nooit! Ek gaan die kamera net so los, verwys die mense hulle kruise inslaan. Om 'n nasie te smel.
as jy dan kos vir die kind. Dis jy nie. Kom jy staan saam met ons, kom so. Ja, André, wat staan so? Moet ek nie vir julle 'n foto neem nie? Sal jy? Siel, tyd Siel. Mag ek die kaart kry? Ja, agter dit. Omdraai. Kom ek hierdie hier so? Skies dat ek nou te veel op 'n ander ou spandeer het. Ek het nou een kant gestaan waar ons die son uit is en toe nee, ek het te lank gevat. Frans was besig om sy kruis te plant. Sorry, my, nee, skies, sorry man. Nee, hier is 100% nog. My ice in my plants koel verbrand sodat hulle ons kan van. Maar daai vlamme het brand nou teen die my De la rai, de la rai, sal jy die boere kom lei, de la rai, de la rai. Peter is daar bystand hier. Voet is reg. Ek wil op live gaan, maar weet jy hoe? Instagram. Nee, op TikTok. Han, plus? Goeie, nee. Ekie wat? Vraag die gulkies. Ja, laat blonde kopie. Sorry, ek is op YouTube, so ek het sien. Ek gaan nog my Instagram en TikTok kry. Nou, so dit klink my die TikTok en die Instagram te maak met sukses. Jy kyk vir die kanaal en wil jy ook. Hulle gaan het nog sien. Op het werk om my hand, die liefdes van die wens transvaar. Is ek voor jou? Ja. Sal jy my kan leen en op TikTok en Instagram te werk? Nie op TikTok nie. Nou is ek op Instagram. Ek sal YouTube maar ek het nie zo. Nee man, ons let down en dan kan ek het al live. Sê het betoen dan? Ek denk dat ons die kruis op maar net is hier? Ja, ek gaan daar buiten wees. Na die tijd, allemaal wat bakkies het, help maar die mensen. Dat hulle achterop kan komen, dat hulle kan terug van alle karre toe. Nee, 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 nie stress. Maar ook al groepies, maar op karre is vol. Voor die terugrij en dan ja. Dank je lap en hopelijk sien ons julle binnenkort weer. Peter is niet tolle, gaat iets yes, zeggen. Stop from killing. We are enough of this thing that's happening in South Africa. And let me tell you, we are not going back. We are going to fight for this government. As a black person, I say that white, Indian, colored person, we say that enough is enough of killing off our farmers. Our farmers will bring us food. Now today we are here. We have planted the crosses. Thank you very much, Biden. Thank you, Petras. Want dan loop ek my eie kruis om. Dit was my kruis. Amper omgeloop.
Dus het klinkt mij wel een afsluit met schriftlezing en gebed. Dus wacht even om te kijken wat gaan gebeuren. Allemaal die hulle oë in gebed gaan sluiten. Dan gaan we onze gebed opgeven. Oe sluit in gebed. Hulle kop is zak. Kijk. Lieve Heer, baie dankie vir 'n suksesvolle dag. Ons het tot hier gekom en ek weet God gaan ons baie verder vat. Baie dankie dat ons hier in unity kan staan en ons kan voor U staan en bid. Dankie dat U ons sal beskerm soos wat ons gaan. En baie dankie dat U vir ons deure gaan oopmaak wat ons nie eens gedink het sal oopgemaak word nie. Ons is baie lief vir U en baie dankie dat U lief is vir ons. Ons bid dit alles in U naam alleen. Amen. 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 Right. Hey die blauw van onze hemel, hey die diepte van ons ziel, voor ons eeuwige gebergtes, waar die kranse antwoord geeft, hier ons verlate vlaktes, met die kreeën van onze waal, ruist die stem van ons geliefde, van ons land Zuid-Afrika. Ons sal antwoord op jou roepstem, ons sal offer wat jy vra. Ons sal offer, ons vir jou Zuid-Afrika. Maar die mense seker maak dat elkaar vol. Baie dankie almal wat by die bakkies gekom het, al die lui mense. Is hulle net diegene wat nie lui was en net terug help Magnolia daal toe asseblief. Ons is nie lus om al die pad terug te stap nie. Baie dankie almal. Nou ons bakkie toe al. Alright, ouens. Okay mense, daar was hy gewees. Dit kruis is geplant. Ek gaan net 'n bietjie afstap. Kom ons die kruise in die prentjie inkry. Wie van julle wat so 2 ure by gestaan het en geondersteun het, dankie. Ek hoop ek het myself voldoen aan my taak. Hoe mooi lyk hulle daar. En natuurlik, ek moet net so sak. Daar is die Unie gebou in die agtergrond. Lyk baie beter nou. Dankie vir julle almal. Ons bid vir ons volk, vir ons mense. Ons berei voor vir wat op pad is. Ons weet natuurlik, as jy op die kanaals, ons weet waarvoor ons voorberei. Mag julle goeie naweek verder hê, mag julle geseën wees, alles vir die beste. Soos altyd, pas julle self mooi op, kyk mooi na julle self. Ek sien julle volgende keer, tot alles vir die beste. Bye bye, mooi bly julle.